Kyk wat kry ek by Jana vanoggend toe ek hier by my PC instap. Toe kry ek dit van Jana. My skattige Jana dit vir pappa gegee, gebring en ek het dit nog nie oopgemaak. Dit is want dit is vandag 10 November 2025 en gister was my verjaardag op 9 November 1971 en dit is het Jana vir pappa gemaak. Kos R0.00 en gister, so kom ons kyk wat is hier binne in, wat het Jana vir pappa gemaak vir my verjaardag, vir haar pappa. Wat is dit? Wat het Jana hier gemaak? Soveel versigtig het Jana. En Jana, ek is so lief vir pappa. Jy help ons altyd waarmee alles en alles goed. Jy is die beste helper op aarde. En daar is met 'n hartjie daarop. En dit is so mooi en Jana daarop gesê, trek, en sy het dit so mooi gemaak hier. En sy het daar Jana vir pappa daar so 'n briefie daarop geskryf. En dit was my enigste cadeau gewees vir my verjaardag gister. Want gister geen knuffels gehad vir my verjaardag. Ek het gesorg vir verjaardag. Gister niks gedoen wat ek leuk vind op my verjaardag. 0, 0. Ek was gister na vir iemand na die vir die spa geneem vir 'n spa behandeling. Daarna en ek het ook die verjaardagkoek aangeskaf. Ek het ook die braai, ek het ook die vleis aangeskaf, gesorg vir die hout, vir dat alles en alles daar op die plek is. En ek moes ook self my ontbyt en middagete maak. En daar was ook en toe is daar gebraai. Ek het ook self 2 flesse rooi wyn aangeskaf. Dit was die Merlot, dit is die Robinson wynboerdery Merlot. Ek het 2 daarvan aangeskaf en ek het ook die braai behartig. Gesorg dat die braairooster en alles op die plek is. En ek het tydens die braaiproses 2 glase water gehad en 0 van die koek gehad. Van die verjaardagkoek heb ek 0, 0 gehad. OK. Kom ons sê een, as dit 1 teelepel was, is dit baie. Van daarvan gehad en ek het ook na die tyd, toe almal weg was, het ek my aandete gehad. Ek ook nie van die vleis geëet tydens die, en ek het net so 3 van daardie roosterkoeke gehad. So overal gesien en niks op die verjaardag. Daar was geen knuffels gewees. Bedoel van Jana, Lisa, maar en dit was, ek het niks, daar was niks wat vir my, ek is nie, dit was nie vir my 'n spesiale dag gewees. So dit is net, hier is 'n memoir en vandag is 10 November 2025. So dit is en vandag is ek ook 100% makelaar by Real Estate Services. En die rede waarom ek so dit vir my so verskriklike, ek weet die woord is teleurstelling voel, is dat Oma, sy bedoel dit goed. Gee vir my die soort van aandag wat ek van Nadia moet kry. Maar en dit is waarom dit vir my so verskriklik is en dat ek het Nadia gevra. Sy sê dat sy my ken, dat sy sogenaamd my ken. Maar toe ek haar vra wat is dit wat sy dink ek sou leuk vind, as sy my sogenaamd ken, toe kon sy dit, want dit wat ek leuk vind kos R0, €0. Kan jy doen vir daar kos en daar's en ek sou ook nie braai nie. Dit is ook nie vir my interessant nie. Vir julle is dit miskien interessant om te braai. Ek het niks aan braai nie. Dit is nie vir my interessant nie, want dan moet ek daar buite sit. Ek moet dan gaan sit met die muskiete, waar die muggen my prik, muskiete my byt. Ek het geen en dit is warm. Ja, ek wil nie in die swembad spring nie. Dit is nie vir my interessant nie. Ek het ook geen belangstelling in 'n rooibok, kudu, 'n swart pens, en dit is die soort van dinge wat ek nou waarin die wêreld waarin ek beleef, maar ek het geen belangstelling daarin. Ek doen dit want dit is gemekaniseer. Dit wat ek in belangstelling als iemand met hoofletter I sou een of twee van die dinge doen wat ek interessant vind, dan ek sal dit nie kan geloof. Ek sal dit nie kan glo dat iemand dit gaan doen, met my gaan meedoen. Ek sal veral ek kry so 'n gevoel, zeg maar, so toe ek 'n sogenaamde feesbeest was. Ek sou graag wou, kom ons sê, 23 jaar terug gaan in tyd. Terug na die jaar 2002. Met wat ek nou weet. En daar is 'n jy moet dit asseblief, ek het genoeg van sekere mense al gehad en ek voel my nie gemaklik as sekere mense daar by sit. En dit is nie Nadia. Nadia kan daar sit, maar ek voel myself ongemaklik, want dit herinner my aan die Gereformeerde Kerk. En ek voel myself ongemaklik. En dit is ook vir my 'n deel, jy gaan dit nie verstaan. Ek gaan nie name noem en of ek gaan nie, ek het net genoeg gehad daarvan. Dit was vir my, ek sou, as iemand sou iets sou doen wat ek leuk vind, vir my, veral as die persoon dit met my gaan doen vir 2 of 3 of 4 maal, ek sal dit nie kan geloof, ek sal nie kan dink dat so iets kan gebeur nie. Ek is so 'n soort van, eintlik soort van 'n zombie robot. Maar as iemand, ek sal miskien kan ontdooi as iemand iets met my gaan meedoen wat ek leuk vind. Zeg maar twee dinge. En dit kos R0 en 0 sent. Is wat drie dinge. Maar ten minste een van die drie. Dan en ek het ook nie 'n gevoel van, ek voel ook nie gelukkig, ek het nie 'n gevoel van geluk. Ek dink ek het die laaste keer in my lewe toe ek 'n gevoel gehad het van blydskap en geluk, was ongeveer in 2020, 22, 20, ja, 2021 het ek laas geluk gevoel. Selfs dit is vir my, dit is super leuk, maar dit laat my nie geluk voel. Dit is, miskien gaan ek dit, ek weet ook nie waarom nie, maar dit is vir my, ek voel neutraal van dit. En Jana is so skattig en sy dit doen. Maar ek wil graag dat my eggenote vir my dit soort van dinge doen. En dit gebeur nie. So, as ek dit kan evalueer, ek het my verjaardag was vir my 'n afskuwelike dag. Dit was nie vir my 'n leuk, dit was nie vir my 'n interessante dag. Daar was nie, waarom, want Nadia het nie die dinge gedoen wat ek leuk vind met my. En ek wil dat sy met my dinge doen. Sy van alle mense moet dit met, is wat ek wil, dit mee wil doen. Maar doen dit nie. Ek is o ja, ek moet nog sê, ek woon met 'n kat. Ek woon met Moerka, 'n kat. Ek woon met, dit is met wie ek woon. Ek woon met 'n kat. Die uurglas loop leeg. Met ander woorde, my, zeg maar, ook nog 'n ding is, my jeug is, zeg maar, byna verlore, is byna weg. Dit is ook goed. Nog 'n ander ding daarby is, ek gaan byvoorbeeld na die sportsaal, ek gaan draf by die sportskool of waarom? Want dit is net vir my 'n gevoel van dan heb ek meer uithou vermoë. Dit gee vir my meer deursettingsvermoë om te gaan dinge te gaan doen. Maar ek doen dit alles alleen. Daar's vir my volgens my geen verskil tussen my, daar's geen of weinig verskil tussen my lewe nou op 10 November 2025 en 10 November 2001. Ek is nog steeds, ek het nie iemand, ek het 0 0 diepe verbintenis met enige iemand. 0. Ek woon met 'n kat. En dit is vir my is dit sekerlik die ergste ding, is die persoon met wie jy veronderstel is om te woon, dat jy 'n diepe verbintenis met die persoon het, maar daar is geen. Ek het 'n soort van verbintenis met iemand soos in as jy na die kassa gaan by AHA en die persoon daar, maar die verskil is jy woon met die persoon in wat by AHA woon in dieselfde kamer. En dis in maar daar is geen gesprek. As ek byvoorbeeld met iemand drie woorde op 'n per dag praat, dan is dit verskriklike hoeveelheid woorde. Dit is vir my verskriklik.